Dit sal die laaste keer wees wat sy dit Sakkie, Ja, wat is dit? Moenie my pla nie, ek is besig met 'n belangrike post wat ek maak op Facebook en Instagram. Ja, en volgende keer gaan sy ook dan moet weet ek gaan dit oral post en o, ja, ek kan vir hulle vertel wat sy daar gesê het. Sakkie, Ek het haar nog gesê moet my nie pla nie. Wat is nou my slaappraat? Wat gaan aan? Sakkie, ek dog jy's kwaad vir Bekkie. Ek is. Maar ek het nou gedog jy en sy gaan goed nou uitpraat. Hoe bedoel jy goed uitpraat? Jy sal vir haar moet verduidelik hoekom voel jy seer gemaak en dan kan jy na haar kant ook luister en dan sal jy op die einde mos nou vergewe wanneer sy Nee, wat vergewe? Nee, ek wil hierso op die rekenaar. Ek is besig met 'n post. Ek vertel vir almal wat sy gedoen het. Oh, ek word sommer van voor af kwaad. Sakkie, maar dis mos nou nie wat die Bybel sê hoe ons dit doen nie. Nee, ek weet nie wat staan daar in die Bybel, maar niemand doen dit so nie. So, hoekom moet ek nou? Is jy nou ernstig? Ja, daar staan jy moet eers ordentlik met iemand gaan praat en dan as hulle nie luister nie, vat jy 'n maatjie of so saam en dan vertel jy eers vir die kerk. Dit vat hopeloos te lank. Ek soek resultate onmiddellik en almal doen dit. Almal sit op Facebook as hulle kwaad is. Almal post ietsie op Instagram of TikTok of so. Hulle vertel vir almal wat is fout. Hulle doen dit met reviews en met plekke wat. Ooh, ek weet wat ek nou gaan sê van Becky. Sakkie, so kyk jy eerder na wat ander mense doen as om te hoor wat die Here vir ons vra. Wel, ag nee, moet jy altyd sulke vrae vra? So, wat stel jy voor dat ek en Becky dit nou moet uitpraat? Asof dit nou regtig gaan werk. Sakkie, wat wil jy hê moet uiteindelik gebeur? Moet julle al hoe kwaader word vir mekaar of wil jy die feit dat dit jou sussie is respekteer? Ja, ek kan nou nie eintlik kies of sy my suster is nie, of kan 'n mens? Ek maak net 'n grappie. Nee, ja, wel ek hou daarvan as ons lekker saam speel en ek wil nie hê sy moet nie my suster wees nie, so dit is seker maar beter dat ons dit uitpraat. So, maar ek is nog steeds baie kwaad. Okay. Ek verstaan heeltemal, Sakkie, jy is heeltemal kwaad. Ek dink gaan praat met haar en as dit nie werk nie, dan kom help ek en dan kyk ons wat gebeur van daar af. Is dit reg? Ja, okay. Ek sal maar probeer. Ek moet maar net hierdie rekenaar eers afsit.